Deel van die dokumente wat hierin is, broers en susters, is die taakomskrywing van wyksouderling vir ons gemeente. En ek wil vanmôre dit net met julle so kortliks deurgaan. Hoor hierdie belangrike stelling wat gemaak word. Die wyksouderling en Kobus kerklasouderling in die gemeente dien die Here. Niemand anders. Jy dien nie jou wyksmense nie. Jy dien beslis nie vir my nie. Of vir die kantoor nie. Jy dien God in hierdie hal. Ons glo die ouderling het die roeping van die Here gehoor, saam met en van die raamwerk van die bevestigingsformulier. Ja, vra ek is in diens van God se koninkryk. Ek sal doen wat ek kan. Hier wil ek by jou begin. Ja, ek is in diens van die Here se koninkryk. Tino. Ja, ek is in diens van die Here se koninkryk. Hannes? Ja. Marina? Ja, ek is in diens van die Here. Johan? Ja, ek is in diens van die Here. Lampies? Ja, beslis. Albertus? Ja. Kobus? Ja. Neil? Ja. Philip? Ja, ek moet julle aan. Martin? Loukie? Ja. Susan? Rian? Erik? Ja. Vriende, julle het hulle antwoord gehoor. Ek wil regtig vra dat julle ook die vrymoedigheid sal hê om altyd in julle wyk en in julle dienswerk te vra vir hulp, om kontak te maak. Die belangrikste om met lidmate 'n goeie pad te loop. Ek wil graag vir julle elkeen so 'n klein sertifikaatjie, 'n aandenking gee. Ek gaan dit nie lees nie, maar waar dit hier gesê word ook sterkte vir die pad wat voor lê vir jou, mag die Here jou ook begelei. Kirsten, ek wil vir jou vra dat jy ook vir ons net elkeen 'n